Vir jou. Ag shit, hy het sy ulti gepop, kan nie glo. Nice. Ooh, ek moet die edge. Ooh, dit kan 'n groot kill wees. Kry af, kry af, kry af. Oh, hulle is weer by die baas, hulle is weer by die baas. Yes. Oh, fuck, het stunny boss my dood. Ons sien see is al wat oor is. What a stasis! Oh. Wow! GG, Algar, GG, ek sal hierdie vir save. Ja, maar met Jaina sal hy rukkie daar, Jaina sal hy rukkie daar. Your enemies destroyed a fort. Oh my god. Oh, that was great.